Ek wil julle ietsie vertel van my ervaring met my gebede in die laaste, ek sal sê die laaste 60 maande van my lewe, 5 jaar in my lewe. Jy weet my liewe broer en suster, in my 7 jaar wat ek saam met die Here pad stap, het ek van God se grootste wonderwerke en tekens hier buite ervaar en beleef. Die Here is vandag die getuie van dit wat ek julle vertel. Ek het demone uit mense uitgedryf met een gebed. Vandag nog, ons doen bevrydings oor WhatsApps of wat ook al, oor tegnologie. Dit is nie Koert Jordaan wat die mense vrymaak, dit is die Heilige Gees. So of ek in Pretoria is en jy is in Amerika, of jy is in Namibië, of jy is in die Kaap, of waar, dit is nie ek wat jou vrymaak, dit is die Heilige Gees wat jou vrymaak, en ons sien dit. Ek ervaar het hoe die Here dit deur tegnologie, wat die Here mense aanraak in die privaatheid van hulle eie kamers, in hulle eie huis. Ek het vlees ek ook ervaar en beleef, toe die Here myself, toe die gesag die autoriteit het om self bevrying te gaan doen, het ek met een gebed gesien hoe die krag van Jesus Christus, dit is soos een toename, geen bose mag kan daar teen staan nie, maar een gebed drijf die bose magte uit, met een gebed, die krag van God is daar, en ek het al gesien hoe mense verlos en vrygemaak word, ek het soveel voorbeelde in my lewe ervaar en beleef, en dit is die pad wat die Here met my gestap het, maar wat ek probeer vir julle sê, ek het gebid in die naam van Jesus, en met een gebed, het God daai boosheid, dan kom die Heilige Gees haal uit daai boosheid uit daai persoon uit, as die regte natuurlik gebreek het, baie, baie belangrik, so het ek dit ervaar en beleef met genesing ook, ja, baie, baie belangrik, ek het met my eie oë ervaar en beleef op soveel geleenthede in my lewe, hoe jy bid vir 'n persoon, 'n man of 'n vrou, of hy nou op sy sterfbed lê, en of dit 'n jong kind is, wat jy bid as hy vasgevang in 'n siekte van kanker, of wat 'n siektes daar ook al is, en hoe die Here intree, blinde darms, en allerhande siektes wat daar is, hoe jy bid, een gebed, jy bid in die naam van Jesus, een gebed, want jy kry jou opdrag van die Here af, dan draai daai hele situasie draai en God genees. Ek het dit al hoeveel keer in my lewe gesien, dat ek een keer bid, hoe die krag van God inkom, en dat die persoon genees is. Dan het ek ook al baie gebid, soveel wonderwerke, oorwinnings en deurbrake gesien, met een gebed, wat ek bid, verstaan jy, wat die Here my stuur na 'n plek toe, om 'n plek te gaan, van suiwer of skoonmaak of soutoorlog te hou, wat die manifestaties en die onrein geeste wat daar binne is, verwyder word, al is dit deur satanisme of deur die oproep van geeste, wat mense geeste oproep, of wat ook al die redes is vir daai boosheid om daar te wees, ek het al van die grootste wonderwerke beleef, deur een gebed, net te bid, wat die Here van my sê om te doen, en hoe die Here oorwinning en deurbraak gee, in daai spesifieke saak, en dan, ek wil hier, die idee wat ek vir jou wil gee, is dat een bid, jy bid een keer, en dadelijk is die deurbrake daar, die oorwinning daar, en dan het ek beleef in my lewe, daar was gebede van my, waar vir 5 verskillende aspekte of mense gebid het, vir oor die 60 maande, dis 5 jaar, en nooit oorwinning of deurbraak gekry of ontvang nie. My liewe broer en suster, daar's gebede wat ek vandag vir jou kan sê, wat ek vir 5 aspekte bid, of vir 5 mense bid, nie noodwendig vir myself nie, maar wat ek bid vir sekere mense of in my lewe, of sekere aspekte, wat ek vir 60 maande, of vir 5 jaar, nooit deurbraak of oorwinning ontvang het in daai sake nie. Nou, klink dit bekend? En jy dit ook al ervaar en beleef, wat jy bid en bid, en voel of jy hier die dakke vast bid, en het voel ook dat God verhoor nie jou gebede nie. Nou, het dit met jou ook al gebeur, dit is nie lekker nie, jy stem saam met my, soms maak dit die mens negatief, en soms maak dit jou moedeloos en kwaad, dit voel of jy jou tyd mors, maar nooit kan tyd by een gebed gevoeg word, die God verhoor gebede, maar alles volgens sy perfecte wil en tyd, en God ken jou hart, hy weet wat vir jou belangrik is, dis belangrik dat jy weet, dat
God se tyd en ons tyd is twee verskillende dinge. En partykeer bid jy, soos ek nou, ek het oor die 60 maande, 5 jaar het ek vir sekere aspekte gebid. Dan kry ek nie deurbrake nie. Dan maak dit jou soms moedeloos en negatief en kwaad en opstandig. Voel of jy jou tyd mors in hierdie kanale wat jy bid. Maar God sê nie, ek gaan nie die gebede voor nie, maar sy tyd is altyd perfek en hy sal volgens sy perfekte wil en tyd sal hy natuurlik intree. En baie belangrik, dis belangrik dat ek het geleer hierdeur en ek wil vandag dit vir jou ook leer, dat ek in my lewe gesien het, hoe bid ek een gebed, daar's demone uitgedryf, hoe bid ek een gebed, daar's mense genees, dan bid ek een gebed, daar gebeur daar wonderwerke en tekens, verstaan jy, ek het dit ervaar en beleef, en dan soos ek julle ook nou die voorbeeld gee, partykeer bid ek 5 jaar, 60 maande, vir sekere kanale, en ek kry nie deurbrake nie, verstaan jy nou, as ons kyk na 'n man soos Moses, 'n gesalfde van die Here, voor die see, verstaan jy, hy het een gebed gebid en daar was geestelike krag. Verstaan jy, hy het nie vir 5 jaar of vir 60 maande daar voor die see gebid en gehoop God maak die see oop nie. Hy het een keer gebid, daar was deurbraak. Daar was Elia tussen die Baal profete in 1 Konings 18. Hy het een gebed gebid met geestelike krag en ons weet wat dit daar natuurlik gebeur, wat God vuur laat afkom het op die offer wat daar was met die bil, met die water en alles wat daarmee gepaard aan die oorwinning gekom gekry op so 'n manier oor die Baal profete. En dan was Jesus ook daar in sy 3 jaar van bedieningsjare op aarde. Ons weet Jesus was 3 jaar voltyds in die bediening en hy het op hoeveel aspekte een keer gebid en daar was geestelike krag, dit was dadelik verhoor. Verstaan jy, ek probeer vir jou iets leer hierso vandag. Daar was Paulus se bediening, hy het op hoeveel plekke een keer gebid en daar was geestelike krag. Petrus ook een keer gebid in sy bediening en daar was geestelike krag gewees. Baie belangrik. Toe raak ek stil, ek kyk na hierdie opset en goed en in myself raak ek stil voor die Here en ek sê, Here, jy wil my iets leer, want ou voel moeg en afgemat en kwaad en negatief. Dit is nie lekker om vir 5 jaar, vir 60 maande, vir 5 verskillende goed te bid en jy kry nie deurbrake daaroor nie, waar ek in my heilige hart weet, nee, ek het al van die grootste wonderwerk en goed ervaar en beleef hier buite. Nou, wat is die verskil? Verstaan jy, hoekom beantwoord God nie alle gebede nie? Baie belangrik, luister nou mooi, drink hy koppie koffie, luister hy, drink hy thee en 'n koerank of 'n water, luister mooi, hoekom beantwoord God nie alle gebede nie? Want, punt nommer 1, daar's 'n absolute groot verskil tussen die eie ek gebede en wanneer jy volgens God se opdrag te bid, optree en handel. Verstaan jy, die eie ek wil sy wil op God afdwing. Verstaan jy, jy wil God voorsê, die eie ek. Verstaan jy, jy bid wat jy wil hê in hierdie wêreld. Jy bid wat jy wil sien en wil hoor en wil voel en ervaar en beleef. Jy bid wat jy wil ontvang. Verstaan jy, uit jou verhouding met God omdat jy 'n Christen is. So die eie ek, daar's 'n groot verskil tussen die eie ek gebede en wanneer jy ontvang wat God ontvang en die opdragte wat hy gee. Dit is absoluut die waarheid. Ek kan dit getuig. God in die hemel is my getuie. Ek het dit met my eie oë ervaar en beleef. Nog altyd as ek die opdragte van die Heilige Gees af ontvang het, was daar seën en vrug op al my gebede, op die werk wat ek vir die Here doen. Dis absoluut die waarheid. God doen nog steeds wonderwerk as daar gebid word. Alles om sy naam natuurlik te verheerlik, maar alles gebeur volgens sy wil. Dis goed om te bid. Ons moet bid. As iemand op my pad kom, bid ek vir hom of ek hom ken of ek hom nog nooit in my lewe gesien het nie. Ek bid vir hom of hy op die hospitaalbed lê, ek sê vir jou in geloof, weet ek, God kan geestelik, vleeslik en verstandig genees, en ons Vader is gister, vandag, môre, altyd dieselfde, hy is nog steeds in en om ons, hy is daar vir ons, en hy doen vandag nog wonderwerke. Ek het van die grootste wonderwerke al in my lewe ervaar en beleef, en jy moet bid met geloof, en jy moet God vertrou, dat sy perfekte wil en tyd sal geskied, en as jy nie altyd kry wat jy wil hê nie, wat jy God kan loof, eer en prys, in goeie en in slegte tye, want hy het 'n doel en 'n plan met alles, baie belangrik. God doen nog steeds wonderwerke as daar gebid word, want op so 'n manier word hy wat die Vader is en Koning Jesus Christus aan wie alle heerskappy gegee is verheerlik daardeur hom in sy koninkryk. Nou luister altyd na sy stem. Ek het dit weer ervaar en beleef. Ek praat oor 5 jaar, 60 maande se ondervinding wat ek vandag op julle neers, wat ek bid in sekere kanale. Ek het nie deurbraak en oorwinning gekry nie. Hoekom?
Want ek volg my eie kop en wat ek bid, ek het nie die opdragte van die Heilige Gees afgekry. Dit is nie te sê die Here gaan dit nie verhoor nie, maar dit gaan nie in my tyd gebeur nie. Vertaai, alles gebeur volgens God se wil en tyd. En as jy dan nie kry wat jy wil nie, raak jy baie keer moeg en afgemat, jy sit soos Job op sak en as en jy wil opgee, en dit voel of jy in die dakke vasbid, dit voel of jy teen mure vaspraat, jy kry nie deurbraak in jou gebede nie, baie baie belangrik. Nou, God se tyd en ons tyd is twee verskillende dinge. Jy moet dit in jou hart dra. Jy moet dit vandag op jou hart opskryf. Nooit sal jy vir God kan voorskryf of jou wil op God kan afdwing nie. Onthou dit altyd in jou lewe. Daar's 'n verskil wat die eie ek wil hê en wat God se perfekte wil vir hierdie land, vir hierdie wêreld, vir jou lewe wil hê. Daar's twee verskillende dinge. Die pad, baie belangrik, luister mooi wat ek sê. Die pad is klaar uitgelê vorentoe. Alraai, luister. God weet hoe lyk dit môre. En hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. God weet wanneer Jesus Christus weer afkom. God is in beheer en alles gaan volgens sy perfekte wil geskied en sy wil sal beweeg en manifesteer volgens alles volgens sy perfekte wil. Dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan, 100% sal verstaan. Ons kan nie ons wil op God afdoen of God voorsê wat moet gebeur. Net omdat ek sy kind is, net omdat ek 'n Christen is, wil ek God dikteer en domineer en vir hom vertel wat moet hy doen nie buite. Dit gaan nie gebeur nie. Jy is 'n instrument vir God. Jy het in jouself gesterf, onthou jy? Jy het jouself verloon, onthou jy? So jy kry opdragte van die Heilige Gees af, nie God sy opdragte van jou af nie. Dis baie baie belangrik. Wees gehoorsaam en pas op vir die eie ek. My liewe broer en suster, ek wens ek kan dit 2 miljoen keer in jou ore inspreek vandag. Pas op vir die eie ek. Hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Hoor wat ek vandag vir sê, ek het ervaring. Ek praat oor ervaring in 'n 7,5 jaar se ondervinding in die geesteswêreld en die bedieningswerk wat ek vir die Here doen. Jesus het vir ons geleer hoe om te bid. Alraai, baie belangrik, ons moet kyk wat die rolmodel, ons rolmodel Jesus Christus vir ons kom leer het. Daar staan geskryf, hy het ons kom leer hoe om te bid. Matteus 6 vers 7 en 8 het hy vir ons sê, wanneer jy bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het nog voordat julle dit van hom vra. Is dit nie wonderlik nie? God weet klaar wat jy hom vra voor jy in jou kamer ingaan. So dit is vir my hart en duidelik. Dit help jy gaan 5 ure 'n dag met God praat en jy bid en jy vertel hom alles wat jy wil hê en jy wil hom voorsê en jou wil op hom afdwing as hy klaar die pad uitgelê het. Vertel hom dat jy gaan eintlik die eie ek gaan probeer vir God voorsê wat moet gebeur en dit gaan nie gebeur nie. Vertel hom dit is die woord leer vir ons van die onsse Vader. Jesus het ons kom leer hoe om die onsse Vader te bid. En natuurlik is dit belangrik om dit te bid elke oggend, maar ook kan jy jou hart deel, vertel jou gebede met smeking en danksegging, moet jy jouself openbaar, bid vir jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid, wat vir jou kort, maar daar's nie verkeerd om met die Here te praat oor wat jy ervaar en beleef hier buite nie, maar mag sy perfekte wil geskied op die einde van die dag, en as jy nie altyd kry wat jy wil hê nie, vertrou vir God, daar's altyd 'n perfekte wil en plan. Ek sien altyd die positiewe in die negatiewe, dit is wat belangrik is. Nou, weer eens wil ek vandag vir jou sê, pas op vir die eie ek, hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Dit is belangrik dat ek dit vir jou leer, dit is belangrik vir die Here dat ek dit vandag vir jou sê, dat die eie ek kan 'n groter vyand wees as Satan. Hoor dat ek vir jou sê, hoekom moet eie ek of trots het baie skade al hier buite kan veroorsaak. En dit is ook vir jou sê, jy kan na 4 stemme luister en jy wil dat die stem van die Heilige Gees uit. Jy sien, jy kan op die N1 ry, jy kan op die N2 ry, jy kan op die N3 ry of op die N4. As jy op die N1 ry, dan volg jy die roete van die Heilige Gees. As jy op die N2 ry, volg jy jou eie roete waar jy wil heen gaan. Verstaan jy? God se toelaatbare wil. Dan punt nommer 3, die N3 is waar jy na Satan luister. Verstaan jy? Hy wil hê jy moet doen wat hy wil hê. Verstaan jy? Jy moet stop, jy moet tot 'n val kom. Hy wil jou mislei en verlei. En dan punt nommer 4, jy kan na ander mense luister. Jy kan op die N4 luister jy na ander mense. Jy wil nie na een van daai roetes ry. Jy wil na die N1, jy wil op God se perfekte weer wandel. Baie baie belangrik. Nou, jy wil op daai roete beweeg van die N1. Jy wil na die stem van die Heilige Gees in alle tye kan luister. Ja, dit sal moeilik gaan.
Daar sal gate vir jou gegrou word, daar sal toue vir jou gespan word, sodat jy tot 'n val kan kom. Maar dis 'n belofte in God se woord, dat al wat jy deur die vuur gaan, of deur die water, deur die vuur gaan, sal hy by jou wees. Hy sal jou die krag gee, hy sal saam met jou deur daai beproewings en verdrukking gaan, en aanvalle. Vertel jy, onthou net, beproewings en verdrukking sal daar altyd wees in 'n Christen se lewe. Jy sal gelouter word soos goud. Maar daar is partykeer tydperke van sekere goed wat die Here oor jou lewe toelaat, en partykeer laat hy ook toe vir die vyand om jou aan te val, en jy moet sterk, so groei God in jou. Maar die laaste ding wat jy wil doen, of wil hee, verstaan, ek word eerder gelouter deur God, en ek loop op sy perfekte wil, as wat ek aangeval word deur Satan, omdat ek in sondes volhard, of daar is geestelike deure van sondes in my lewe op, of het deur myself of my bloedlyne kom, of wanneer jy na hoeveel vermaande nog steeds volhard in sonde, dan kry Satan regte daar bo in die troonkamer om jou aan te val, en regte om jou tot 'n val te bring, en hy val jou aan, want hy wil jou breek, hy wil jou ontwrig, hy wil ontsoen nie, hy wil eintlik hê, op die einde van die dag, jy moet selfmoord pleeg, of jy moet 'n kar ongelukke kom, of jy moet jou besighede verloor, of jy moet jou huwelik breek met oorspel en egbreek, of jy moet pornografie kyk, of jy moet jou kinders betast, verkrag of molesteer, hulle verwaarloos, hulle mishandel, of jy moet betrokke raak by afgodsdienste, soos vrymeselary, broederbonde, roundtables, al hierdie tipe goed. Jy moet jou sabbatdag onheilig, dis wat Satan wil hê, want terwyl jy al hierdie goedjies doen, het hy regte oor jou lewe, hy kla jou daar bo en hy kry regte, en dan speel hy kat en muis met jou, en hy verwoes jou lewe, dit voel die hele tyd of jy teen mure vashardloop, jy kom nie voor nie, en dit is baie, baie belangrik, partykeer gaan jy deur die vuur, soos Sadrag, Mesag, Abednego, partykeer word jy ook in die leeuhok ingegooi, die probleem is wie saam met jou daar is, die eie ek saam met jou, en Satan is daar, of is God saam met jou, want as God saam met jou is, sal jy deur as 'n oorwinnaar en deurbraak ontvang in daai moeilike beproewingsfases in jou lewe. Maar daar waar jy in daai hokke in die vuur beland, omdat jy nie ore het, omdat jy nie gehoorsaam is nie, kan jy maar roep na God soos jy wil. Daar's geestelike deure van sondes in jou lewe op. En God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy het toegestaan dat Satan jou kan aanval. Dis hoekom dit so belangrik is, dat jy sal bekeer. Gaan kyk in die Bybel, hoeveel keer staan die woordjie bekeer daar. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan kyk in Markus 1 vers 4 en 5, wat het Johannes die doper vir mense kom leer? En ons weet, hy die pad kom gelyk maak voor Jesus Christus gekom het. Hy het mense geleer om jou sondes te erken, te bely en daarvan af te distansieer, en toe het hy hulle eers gedoop. Baie belangrik, jy kan God nie met sonde behaag, God haat sonde, en Jesus is ons rolmodel. Jesus is nie met sondes gedoop nie, Jesus was 'n perfekte offer, Jesus het die sondes gehaat nie, en dis hoekom suiwerheid en heiligheid so belangrik is. Dis hoekom 2 Korintiërs 7 vers 1 vir jou leer, jy moet geestelik en vleeslik gesuiwer en gereinig word. Die beloftes is vir ieder en elk van ons daar. En dis hoekom staan op vir Jesus Christus, staan op vir Jesus, so konsentreer op sondebelydenis en bevryding. Sondebelydenis en bevryding, erken, bely, distansieer van die sondes in jou lewe. Maar weet jy met hoeveel mense werk ek wat op my voorstoepe kom of wat op my pad kom, wat nie weet wat 'n sonde nie. Hulle weet nie wat 'n sonde, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, wat sien God as sonde. Dan kom hulle op my pad, dat hulle nie idee wat sondes is nie. My liewe broer, suster, jy moet weet wat sondes is, en wat verkeerd en reg in die oë van God is. Maar die laaste ding wat jy wil doen, is wanneer jy sonde bring, God het jou vergewe, en dieselfde sonde instap, en terugval, dan kom die demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom, dan sê jy op die einde van die dag slegter daaraan toe as aan die begin. En wat sê die Bybel, so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dis wat die Bybel sê. Verstaan jy, jy moet sondebelydenis doen, maar jy moet ook bevryding ontvang, want vir elke aksie in vlees wat jy sonde doen, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Baie belangrik, dis hoekom onderskeiding van gees ook deel is van die 9 gawes van die gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Baie belangrik.